keer dan kom ons leef soms soos mense wat verslaan is. Ons leef soms self soos mense wat op die verloor kant is. Dat die Here ons regtig sal help, dat ons altyd in gedagte en altyd hierdie bewustheid sal hê van Jesus het al reeds oorwin. Christus het al reeds ons alles bewerkstellig en dat ons hierdie oorwinning letterlik sal vat en daarvolgens sal wandel en daarvolgens sal leef. So, maar ek wil vanoggend 'n bietjie met jou gesels. Ek het so 2 weke terug het ek 'n huwelik gedoen in verbou en bietjie gesels met die troupaartjie ook voor die tyd en ek ken die bruid al baie jare en terwyl ons daar besig was om te praat en die man, ek weet nie of jy die week gesien het, die man is 'n Fransman, so baie hy is ook 'n gebroke Engels en die helfte van sy familie kan glad nie Engels omtrent verstaan nie. En in hierdie tyd baie ek gedink het aan hierdie huwelik en die troue en alles wat gepaard gaan daarmee toe, besef ek net dat die hele storie van die Bybel, en Gustav het verlede week so mooi gepraat van die woord van God, die hele storie van die Bybel gaan letterlik, as jy dit kan opsom, gaan dit basies oor 'n bruid en 'n bruidegom en hulle liefde vir mekaar. En die feit dat die vader van die bruidegom het vir ons 'n feesmaal voorberei. En daar gaan 'n dag wees wanneer die bruidegom gaan kom om sy bruid, ek en jy is, kom haal. En ons gaan 'n bruilofsfees bywoon. Dit is as jy dit wil opsom, dit is die opgesomde storie van die evangelie. That we are the bride of Christ and he is our bridegroom. And he loves us so that he gave his life for us, so that we will once be united with him. Nou, ons besef een van die mees grootste seëninge in ons lewens vandag, maar ook van ons grootste challenges in die lewe wat ons leef, is die huwelik. Van ons grootste bronne van blydskap, maar van ons grootste plekke van seer, is wanneer ons dit soms binne die huwelik beleef. En dit is so dat dat die Bybel is baie duidelik oor sekere riglyne. Die Bybel gee vir ons amazing riglyne oor hoe die huwelik lyk en wat die huwelik is. En Paulus praat ook daarvan wanneer hy aan die gemeente aan Efese skryf oor die huwelik, oor hoe dit moet lyk. En geen huwelik lyk dieselfde nie. Elke huwelik is uniek op sy eie. Jou huwelik sal wees soos 'n tandpunt. Dit is 'n tandpunt, but it will be unique in its own way. Geen huwelik sal dieselfde lyk. En ek besef in hierdie tyd wat ons leef, van die grootste aanslag wat jy sal beleef in jou lewe, gaan wees op die plek van die huwelik. Want daar's soveel dinge oor hoe ons moet dink oor die huwelik, en daar's verskillende opinies oor die rol van die man en die rol van die vrou, en die feit is, wanneer daardie rolle nie reg verstaan word nie, want die Bybel gee vir ons eintlik baie duidelike instruksie en baie duidelike riglyne rondom die rol van die man en rondom die rol van die vrou. Dan sien ons altyd daar's hierdie toutrekkery in die huwelik. Wie doen dit? Wie se verantwoordelik is dit? Wie se verantwoordelik is dit? En die Here, en ek het vanoggend 'n bietjie met julle daaroor praat, wat deel van ons reeks oor herstel, herbou, hernie, is die basis van jou lewe as jy getroud is. En dan as jy kinders sal hê, wat Bybel praat van die oikos, is hierdie huishouding. Dis hierdie plek wat die Bybel sê, daarom sal 'n man sy vader en sy moeder verlaat, hy sal sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Reg in die begin van Genesis, lees dit in Genesis 2. Van hierdie hele ruiltransaksie wat plaasvind en hierdie vereniging wat plaasvind tussen 'n man en 'n vrou. En vir jou as 'n huwelikspaartjie, ek dink meeste van julle wat hier is getroud. Wie van julle is al 30 jaar getroud? 30 jaar getroud. Nee, langer 40 jaar, 50 jaar. Yes. Nog nie 50 nie. Okay, wel, so is daar enig iemand wat langer getroud is al as die huwelikspaartjie? Niemand. Wie is die kortste getroud? Ek dink wat julle dit is. Julle is 'n jaar getroud. Is iemand wat korter as 'n jaar is? Nee, jaar getroud. Enig iemand? So 1 jaar 40 45, 46 43 years, julle.
Ek weet, dis so oud so ek is. 43 jaar. Daar's iets unieks en daar's iets spesiaal, dat mense vir 43 jaar, en daar's mense wat op soveel ander, getroud is. Om te weet dat hierdie is my huweliksmaat, en ek gaan by hierdie huweliksmaat bly, vir die res van my lewe. Nou, in Genesis, en ek het al hieroor gesels, maar daar's iets anders wat ek volgende met jou wil deel. Sien ons dat die storie in Genesis waar God gesê, dis nie goed vir die mens, dat hy alleen is, en ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas, en die hele storie waar God toe vir Adam eintlik 'n opdrag gee. God sê gesê vir Adam, gaan en gee name aan die diere. En gee name aan alles wat ek geskaap het. En soos wat hy hulle naam gegee het, so was hulle naam gewees. Maar ons weet dat 'n naam gee vir ons ook identiteit. Nee. 'n naam gee vir jou identiteit. Nou ons het twee name. Ons het wat ons noem as voorname, ons noemname, en dan het ons wat ons noem ons familienaam. En in Engels is dit ons surnames. Nou, hier is die ding van 'n naam. Is wanneer 'n vrou trou, tradisioneel, sal 'n vrou haar van los of haar van verander en sy sal die van aanneem vir haar man. Nee, ons leef in 'n tyd nou wat vrouens voel ek wil my van verander. Ek is dit en my naam gaan so bly. Daar's 'n rede daarvoor seker, maar tradisioneel sal dit gewees het dat 'n vrou sal haar van, en die rede daarvoor is deels van dit wat ons lees in die storie van die familienaam van 'n vrou wat deel word van haar man se huishouding. As jy die dag toe jy getrou het daar iets gebeur, daar was gaste gewees en die pa of iemand sal die bruid ingebring het tot hier voor. En dan sal die bruid gekom het tot hier voor en dan sal daar iets wees wat oor haar gesig hang, wat hulle noem 'n veil. Nee, 'n covering. There will be a covering over her face. Dan sal die pa kom en wat sal die pa doen? He will take the covering off his bride. Hy sal dit nou net oplig. Nee. En in die Joodse tradisie sal die man hierso staan en hy sal sy vrou se gesig nooit sien nie. Daai covering is nie soos 'n netjie wat ons het. Daai covering in die Joodse tradisie is iets wat jy glad nie kan sien nie. Dit is soos 'n doek wat oor haar gesig hang. Want dit is net die pa en dit is net die familie wat onder daai covering van die dogter mag wees. Die dogter word weggesteek vir die bruidegom vir baie lank. Dan word sy ingestaan en hierdie ou staan in antisipasie want hy dis ek wonder of die bruid nog hoe lyk sy op sy verander, ek hoop sy nooit op dieselfde kom. En dan kom hierso hierdie persoon in, hyk so spook, ingestap hier met hierdie ding wat oor haar kop hang. Hoopelik sal hy weet as jy dit bly wat ons lees in die storie. Ek dink dit was gewees van Jakob. Waar hy gestaan het voor en toe hulle die ding oplig, dis die een wat hy gevra het om te trou nie. Dis daar 'n ander bruid. Dis sê die pa nee man, die tradisie moet jy die oudste dogter trou. Dis sê okay, trou hy met haar en toe werk hy nog 7 jaar vir sy skoonpa, sodat hy met die volgende toe gee vir hom nog 'n ander bruid. Ja, hy het elke keer 'n verrassing gehad. Hy staan voor die kansel en dan staan hy en sê wie's hierdie bruid? Want sy word bedek. She's under a covering. Nou kom die bruid en dan sal die bruidegom sal gaan en hy sal die oom gaan skud en die oom sal vir hom kyk en hom sê wat sien jy? Hierdie bruid is my dogter, dis my lewe. En die seun sal sê reg oor my oor wat jy sê. En dan sal hy die bruid neem en hy sal haar bring na vore. Wie wat gebeur in daai moment, in daai oomblik? He's taking the daughter from underneath the covering of the father. Die family name, haar familienaam, Shanae se familienaam was van Wyk. Ek het bedacht dat ek vir Wyk, Shanae van Wyk gaan haal, en ek het haar gebring, en ek het getrou met haar. Toe ons klaar getrou het haar familienaam verander. She moved from the covering from her father, and she became underneath my covering. Nou word sy my vrou, wanneer ons kinders het, they became part of die Dry, die super Dry family. Nee, hulle word deel van my gesin. Maar hier is die ding. Ek het dogters en ek het seuns. En hier kom jou roeping as ouer so belangrik. Van julle het ook dogters en seuns. Ek maak my seun groot as 'n seun wat eendag vanuit my covering sal beweeg en hy sal sy eie covering maak. Therefore, a man will leave
his father and his mother, covered. And he will unite with his wife. And they will become one. By one it's in the spirit. Dit is waarom die fisiese, is nie net die fisiese ding wat gebeur nie. The consecration of marriage. It's when their spirits become one. En dan sal my seun, Thomas, op eendag, sal hy hier staan en hy sal 'n dogter van 'n ander pa vat. And he will take her and she will become part of his covering, his protection, his guidance, his leadership. Weet julle wat beteken die woord Vader? In Hebreëus beteken die woord Vader source. Source of everything. The source. We have a heavenly Father. He is the source of the universe. He is the source of creation. En daarom is dit baie belangrik dat ons nooit die orde van God binne in die samelewing, die samelewing van ons lewe sal verwar nie. Want daarom sê die Bybel, en God het van Adam eerste geskape, and he called him Adam, which means taken from God. God het sy asem in hom ingeblaas. Maar toe God die vrou skape, want ons net maar gesing, I believe in the word of God. I believe this. Dit is nie net 'n storie nie. I believe this. Dat God het die vrou gevat en hy het hom uit die man uitgeskaap. Soos wat die mens, soos wat die man uit God uitgeskaap is, het God die vrou uit die man uitgeskaap. En toe hy geen dier of geen wat God geskaap het kon kry om haar te noem vrou nie, wat beteken helper, taken from him, toe sien hy, toe hy wakker raak uit die diepe slaap waarin God hom haal. En hy slaan sy oë op sy vrou te sê, jy is been uit my gebeente, vlees van my vlees. Jy sal vrou genoem word. Die woord vrou is manin, taken from man. Jy sien, God se orde was, God is the source, and he created another source, a father. He created fathers, and then he created a helper to help him. En dis hier waar ons in 'n samelewing in ons wêreld is, daar's die hele tyd spanning, ja, maar wat beteken dit om vir 'n vrou onderdanig wees? Ek wil onderdanig wees aan my man nie. Ek wil onderdanig wees nie, nee, want vrouens het equal rights, vrouens het equal regte, hulle het equal rights, al die dinge, dis reg. En ons sien, dit is besig om meer verwarring te veroorsaak as wat regtig enigstens versoening veroorsaak. Luister, God het ons so geskape. God het my 'n man geskape. Ek kan nie skaam wees daarvoor, ek kan nie jammer sê vir dit nie. Dis so erg. En God het 'n vrou geskape om 'n vrou te wees. Deel van jou roeping is om te verstaan jou identiteit as man en vrou. En groot van die grootste verwarring in ons samelewing vandag is mans wat wonder of hulle vrouens is en vrouens wat wonder of hulle nie mans is nie. En daar is geen meer 'n definisie oor seksualiteit nie. Jy mag nie eens meer praat van mans en vrouens nie. Jy moet praat net van iets wat geskaap is and we can't define that anymore. Dis die tyd wat ons in leef. God het 'n orde geskaap. God created, he was the source, and he created another source, man. And then he created a helper. En daarom kom Paulus. En hiersoos wat julle baie mooi verstaan, wanneer Paulus praat van vrouens, wees aan julle mans onderdanig. Baie belangrik. Dit het niks te doen met vrouens wat daar is om hulle mans te dien, noodwendig. Maar dis die verstaan van vrouens verstaan die orde, dis soos 'n sambreel. Hierso het 'n pa 'n sambreel gehad en sy dogter was onder sy covering. He was her protection, he was the source of her life. He guided her, he helped her, he prepared her. Maar dan beweeg hierdie bruid en sy beweeg onder hierdie ander sambreel. Miskien is sy sambreel nog nie so groot nie. As sy breek is nog 'n bietjie klein. But she will stand underneath his covering. En as daai ding nie gebeur nie, ek is daarvan oortuig dat van die meeste huwelikskrisisse en probleme wat ons het, because that never took place. Was nooit 'n verstaan gewees van wat is die covering. Ek glo dat vrouens is geskape en soek om te sê, ek wil met die covering in beweeg van die man wat my so lief sal hê en wat my sal sorg en wat na my sal kyk. En 'n man se roeping is, ek hoop so, ek vertrou so dat ek 'n goed genoeg covering sal wees vir my vrou en vir my kinders. Because that's what I was called to be.
Jy as man is geskape. You were created in the image and likeness of God. You are a father. You are a source. Om daai vrou in te bring. So daar gaan 'n dag wees. En ek moet my, wanneer ek kyk na Thomas, I need to prepare him all the time to be a covering for his wife, to be a covering for his household. Maar ek het ook 2 dogters. En so moeilik en so hard wat dit vir my moet wees. Daar gaan 'n dag wees wanneer my dogters hulle van moet prys gee. As sy nie meer 'n superdraai wees. Ek dink dit is vir my die moeilikste. Ek dink die seun een is lekker, weet my dogter een is vir my nogals, because she will leave my covering. And she will cleave unto a new. Ek gaan 'n dag wees van 'n Christen moet afbring. En ek gaan vir hom sê, my liefie, ek het alles gedoen in my vermoë om jou voor te berei. Jou rol as ouers om seker te maak jou dogter is voorberei dat die dag wanneer sy beweeg en sy word met haar man een, that she will become one with her husband in die roeping wat die Here haar voorroep. You need to prepare your children for this. Maar ons weet ook, ons sê wat sê, these things are not taught, it is caught. Dis nie wat ek leer vir hulle, dit is wat hulle sien. Dis wat hulle sien by die huis, dis wat hulle sien, hoe pa soos is van die huishouding, hoe die kinders kyk na ma wat verstaan wat haar rol is. Hier het alles te doen met 'n verstaan van God se orde. Dit het alles te doen met 'n verstaan van God se orde. And this is the thing, God will never rearrange his order, never. It is set. God gaan nie kom by tyd en sê, jy's met hierdie wêreld hier. Miskien moet jy die orde net so bietjie omgooi, net om bietjie aan te pas by die huidige samelewing. God will never do that. Because he understands this order is an order that will work. En dit is waarvoor ek en jy dan geskaap is. So wanneer ons lees in Genesis van 'n man wat sy vader en sy moeder sal verlaat en hy sal sy vrou aantref. Ek praat van 'n leaving, daar's iets wat ek gaan verlaat, maar dan is daar ook 'n cleaving, 'n eenwording met sy bruid. Waar hy 'n nuwe konteks, 'n oikos sal vorm. 'n Nuwe huishouding sal vorm. Nou, ek wil vir jou opvat as jy die Bybel gebring het. En ek het na Gustav se boodskap verlede week vertrou dat almal gaan vandag hulle Bybels hierso hê. Of ten minste hulle iPad, of ten minste iets gedownload op die iPad van die Bybel. Maar en hierdie is 'n skrifgedeelte wat ons baie keer lees en verstaan en baie keer misverstaan en ons voel baie keer dis maar hierdie gedeelte maak nie lekker sin in ons huidige konteks nie. Ek het dit al baie gebruik ook by obviously by troues. En dis 'n gedeelte in Ephesians 5 wanneer hy praat van mans en van vroue. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here, oor vers 20. Vrouens, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Daai het alles te doen met wat ons nou van gepraat het van covering. Hy sê, vrouens, beweeg onder die bedekking van jou man. Vrouens, beweeg onder die covering van jou man. Onder die leiding, onder die beskerming van jou man. Onthou, en net daarna praat hy van mans se rol. Maar 'n man se verstaan van wat hy is as vader en soos kan alleen verstaan word wanneer hy net daarna sê, and husbands, love your wives just as Christ loved the church by doing what? By giving his life to her.
In the process